dan wil ons sê, loof die Heer. En ek sê dit met my hart, met my mond, met my hele wese. Loof U, prys U, want U is groot, U die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Wanneer die mense op 'n stadium vir die Here vra wat nodig is vir 'n ware lewe, 'n ewige lewe, 'n sinvolle lewe, is sy antwoord baie eenvoudig, so op die oor af. Hy antwoord hulle wat hoor en nie wil hoor nie, liefde vir God, liefde vir jou naaste, liefde vir mekaar. En ek en jy weet dit, en ons hoor dit gedurig. Dis eers wanneer 'n mens daaroor begin nadink, wanneer 'n mens begin dink, wat is my liefde vir God? Hoe het ek God lief? En op watter manier sien mense my liefde vir hulle? Is dit selfsugtig? Of is dit liefde wat meer gee, as wat dit terugverwag? Terwyl ons hieroor nadink, kom ons lees vandag 'n gedeelte, die gedeelte waaruit ons lees vanoggend uit Markus 6. Nou dieselfde gedeelte vind 'n mens ook in Lukas 4 en ook in Matteus 13. Maar Markus 6 het 'n vreemde boodskap hieraan, wat ek en jy dalk moet hoor aan die begin van 'n nuwe jaar. Ek lees uit Markus 6 en ek gaan lees vanaf vers 1. En ons gaan lees tot en met vers 13 in my Bybel op bladsy 55 van die Nuwe Testament. Markus 1. Jesus het daarvandaan weggegaan. Hy het in die dorp gekom waar hy groot geword het. En sy disippels was saam met hom. En toe die Sabbatdag aanbreek, het hy die mense in die sinagoge begin leer. Baie het na hom geluister en is deur sy woorde aangegryp. Hulle het vir mekaar gesê, waar kom hy aan al hierdie dinge? En watter besondere gawe van wysheid het hy, dat daar sulke kragtige dade deur sy hande plaasvind? Is hy dan nie 'n timmerman, 'n seun van Maria, en die broer van Jakobus, en Joses, en Judas en Simon nie? En is dit dan nie sy susters wat hier by ons woon nie? Die mense wou niks van hom weet nie. Jesus sê te vir hulle, 'n profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het, en in sy familiekring, en sy gesin. Hy kon daar geen enkele wonderwerk doen nie, behalwe dat hy sy hande op 'n paar siekes gelê en hulle gesond gemaak het. Hy was verbaas oor die ongeloof van die mense. En daarna het hy by die dorpies in die omtrek rondgegaan en die mense daar geleer. Jesus het die 12, dis die disippels, nader geroep en hulle 2-2 begin uitstuur. Hy het aan hulle mag oor onrein geeste gegee. Verder het hy hulle bevel gegee om niks vir die pad saam te vat nie. Net 'n kierie, geen kos, geen reissak, geen geld in die beursie nie. Hulle moes wel skoene aantrek, maar nie nog 'n kledingstuk saamvat nie. En daarby het hy vir hulle gesê, waar julle in 'n plek kom en in 'n huis ontvang word, bly daar, totdat julle van die plek af weggaan. En as 'n plek julle nie wil ontvang, en die mense nie na julle luister nie, gaan dan daarvandaan weg, en skud self die stof onder aan julle voete af, as 'n aanklag teen hulle. Hulle toe gaan verkondig, dat die mense hulle moet bekeer. En daarby het hulle baie bose geeste uitgedrywe, en baie siekes met olie gesalf, en gesond gemaak. Ons lees vanoggend net tot hier. Ons begin vanoggend ons boodskap op 'n vreemde plek, by 'n toneeltjie onder 'n vyeboom in Galilea. Nou wil ek vir jou sê, vyebome verloor hulle blare in die winter, maar in die somer, in woestynagtige gebiede, is hulle soos klein oasietjies. En 'n vyeboom was 'n baie gewilde plek in die somermaande.
Jy sou bitter min 'n vyeboom kry sonder iemand onder hom. Dit was soos 'n stille plek langs die pad, soos 'n piknikplek van ouds. En die dag het die vyeboom ook iemand onder hom gehad. En as jy, soos ek, ook van 'n woestyn afkom in Suidwester, is daar net twee goed wat lekkerder is as kondensmelk, en dis water en koelte. Die dag het die vyeboom ook iemand onder hom. 'n Man met die naam Nathanael. Hy sit die dag onder die boom. En dan ewe skielik op die horison kom iemand aangehardloop en hy herken hom, dis sy vriend Filippus. En Filippus is nog nie eens naby die vyeboom nie in die spoegspad, want dis 'n belangrike boodskap. En hy skree vir Nathanael, ons het hom gekry. Nou mense dadelik wonder, wie's die ons en wie's die hom en hoekom moes hulle hom kry? En voordat Nathanael te veel wonder, voeg hy by, die een van wie Moses geskryf het, die een van wie die profete praat, ons het hom gekry. En dadelik weet Nathanael van wie hy praat. Want almal het gewag vir die hom. Al vir honderde jare. Almal het gehoor van 'n boodskap, van 'n Messias wat eendag sal kom. 'n nuwe koning, 'n ware leier. En as Nathanael die dag onder die vyeboom sit en Filippus kom aangehardloop en hy sê ons het hom gekry en hy verduidelik wie die hom is Nathanael verskriklik opgewonde, maar totdat Filippus verder praat, ons het hom gekry, skreeu hy. Die een van wie almal geskryf het, die profete getuig het. Dis Jesus van Nasaret, Josef se seun. Tot op hierdie oomblik het Nathanael sy ore gespits. Maar as jy mooi kyk, sou jy sien, toe Filippus dit sê, toe hang sy ore. Jesus van Nasaret. Regtig? En dan vra hy 'n vreemde vraag, kan daar iets goeds uit Nasaret kom? Daar was 'n rede hoekom hy dit gevra het. Jy sien, Nasaret was in Galilea. En die gewone Jood wat in Judea gebly het, en nie met Samaritane gemeng het so in die middel nie, het altyd, wanneer hy in Galilea gedink het, deur bo in die noorde gedink, dis nie regte Jode wat daar bly nie. Hulle het al te veel uitgebaster, te veel uitgemeng. En daarom vra Nathanael onder die vyeboom, en met reg, want dis 'n tipe vraag wat almal gevra het, kan daar uit Nasaret iets goeds kom? En dan nooi Filippus, kom kyk. Jy sien, ons is suinig met erkenning en met eerbetoon. Het jy al agtergekom? Ons gee nie graag erkenning en eer nie. Ek het nou weer gekyk hierdie week wat die matriekuitslae vrygestel is in die RSA en die ouens sê, yes, hierdie manne kan soveel onderskeidings kry, want dis nie meer dieselfde nie. Ons gee nie maklik eer en erkenning nie. Dis makliker om af te breek, is dit nie? Om te verneder. En daarom word ons nie maklik erkenning gee nie, is ons gedurig op soek, veral as iemand uitstyg, gedurig op soek na die geraamtetjie in die kas. Of dalk 'n stukkie verleentheid om hom terug te bring aarde toe. Of 'n stuk skandetjie wat hy dalk in die donker wegsteek, en as ek dit kan kry, het ek hom weer waar ek hom wil hê, of haar waar ek wil hê. Iemand wat uitstyg, laat ons wat agterbly, altyd lelik afsteek. En ons hou nie daarvan nie. Ons hou nie daarvan om af te steek nie. Daarom herinner ons hulle altyd weer, as iemand uitstyg of presteer of iets bereik, herinner ons hulle altyd weer, jy moet nie vergeet waar jy vandaan kom nie. En hou ek hulle maar aan hulle wortels vas, en hou ek hulle op hulle tone, en sal ek jou nederig hou, en vir jou vertel wat jy eintlik moet weet. So begin die timmerman seun uit Nasaret, toe vir homself namaak. Na sy geboorte het hy ongeveer 30 jaar gebly, saam met sy ma en sy broers en sy susters. Waarskynlik in Houtwerkstraat nommer 10,
gewone huisie in 'n gewone straat, en was hy soos sy pa Josef, ook maar net 'n skrynwerker. Soos almal gewoond geraak het aan die groenteverkoper of die melkman, raak almal toe in Nasaret gewoond aan Jesus, die skrynwerker. Hy is nogal goed op bevoeg. En jy kan duidelik aan sy hande sien, hy werk met hout, wat is grof. Maar na 30 jaar trek hy die hekkie toe van Houtwerkstraat nommer 10. En hy begin doen wat hy gekom het om te doen. En lees 'n mens Lukas 4, word hy net nadat hy gedoop is, vir 40 dae deur die duiwel versoek, en net daarna gaan hy terug Galilea toe, en hy begin met sy bediening. En lees 'n bietjie, dadelik spits die mense hulle ore. Want die man praat anderster as enigiemand anderster. Dadelik word die skares groter. Dadelik is dit sommer vol sinagoges wat hy trek. En mense moet begin met mekaar gesels, want hy praat nie net goed nie. Daar gebeur wonders, daar gebeur genesings. Mense se lewens verander. Maar wat gebeur met Jesus van Nasaret? Dit raak besig. Die toue wat hom volg is so groot, dat hy dikwels buite dorpies in die veld moet slaap. Daar is nie tyd om te eet nie, daar is nie tyd om te rus nie. En dan is dit asof hy 'n bietjie van 'n blaaskans wil vat. Wat doen jy as jy wil wegbreek? Jy gaan huis toe. Jy gaan huis toe, daar waar jou bekende kosreuke, die kosreuke van jou ma jou naderlok. Daar waar die bekendheid van die etenstafel en die rustigheid onder die agterstoel jou vol gedagtes maak oor lekker. Jy gaan terug huis toe. Daar waar dit mooi, bemind en bekend is. Daar waar mense jou met oop arms gaan ontvang, daar waar jy so 'n bietjie kan laat slaap. Maar wat doen Jesus? Wanneer hy terug gaan huis toe, vat hy ook sy nuwe familie saam. Die 12 disippels. Want jy sien, dis wat van Nathanael onder die vyeboom geword het. Nadat hy hierdie vraag gevra het, kan daar iets goeds uit Nasaret uitkom, het Filippus hom nader gelok, en hy het gaan kyk en hy het dadelik gesien, maar hierdie man van Nasaret is die Messias. Soos Jesus huis toe gaan en hy vat die 12 saam, is Nathanael met die vraag, is Nathanael by? Hy gaan saam Nasaret. Maar nou gebeur daar 'n ding in Nasaret. Ook die mense van Nasaret het intussen gehoor wat van die skrynwerkerseun geword het. Hulle het hom vir sy eerste 30 jaar geken. Vir hulle is hy Jesus die skrynwerker, die seun van Maria, die broer van Jakobus en Joses en Simon en Judas en nog sissies ook. Maar nou hoor hulle vreemde goed van hom. Mooi goed. Hulle hoor hoe mense van hierdie Jesus wat hulle so goed ken, praat op maniere wat hulle nooit gedink het moontlik is nie. Hulle hoor mense sê, hulle het nog nooit so goeie prediker gekry nie. Hulle hoor mense sê, hy verander water in wyn op 'n bruilof in Kana. Hulle hoor mense sê, hy maak siekes gesond en hy dryf bose geeste uit. En as bekende Jesus in Nasaret kom, al klink hy nou onbekend, dan nooi hulle hom uit. Op ons Sabbatdag sê hulle, kom ons in die sinagoge by mekaar, ons gaan 'n bietjie kerk toe, sê hulle. En ons wil hê jy moet die dag vir ons spreek. Weet jy wat? As jy die dag 'n prediker is, en jy kry die voorreg om in jou grootworddorp, jou tuisdorp, op die kansel te klim, dis 'n groot voorreg. Ek onthou as jong dominee, die eerste voorreg wat ek gehad het om dit te kon doen. En ewe skielik is jy die oom op die kansel. Was dit die dag 'n groot voorreg? Nee. Wanneer die uitnodiging kom, is dit meer uit nuuskierigheid as enigiets anders. 'n poging om te probeer kyk waaroor die bohaai gaan, oor stowwerige timmerman Jesus. 'n poging om te probeer kyk, hoekom sê mense hierdie dinge van hom? Want dit wat hulle van hom weet, kom nie by een
by dit wat ander mense van hom sê nie. 'n Poging om te kyk, 'n poging om met hulle eie oë te meet. Wat gaan aan met Jesus van Houtwerkstraat nommer 10? En lees jy Lukas 4 wat gaan oor dieselfde gedeelte, dan kom jy agter Jesus lees toe die dag uit Jesaja uit. 'n Stuk wat sê die Heilige Gees sal oor iemand kom, hy sal die uitverkose een wees en hy sal die koninkryk van God bring, die genade van God. Daar word gepraat, die genadejaar van God breek aan. En as Jesus dit klaar gelees het en hy moet begin preek, is dit 'n baie kort preek. Hy sê dit wat julle sopas gehoor het van iemand wat gesalf sal word met die Heilige Gees om God se genade te bring, daai iemand is ek. En net daar begin die moeilikheid. Nou wil ek vir jou sê, Markus steek so 'n bietjie van die gemors hier weg. Dis asof hy skaam is om te sê wat hierdie mense toe met Jesus doen. Maar Lukas vertel vir ons die waarheid. Hulle was woedend geweest toe Jesus dit sê. En het hom dadelik weggejaag uit hulle dorp. By trouens, hulle het hom by 'n kraans gebring by hulle dorp en hulle wou hom daar afgooi. Want die Jesus wat die dinge sê, klink dan nou nie soos die Jesus wat hulle ken nie. Het iemand anderster gekom en gesê, ek is die uitverkorene? Het hulle dit al aanvaar? Want ook op die dag klink Jesus se woorde by hulle indrukwekkend. Hulle het nog nooit so iets gehoor nie. Hierdie ou kan preek, hierdie ou kan praat, en hulle kyk na mekaar en hulle dink, maar waar kom sy wysheid skielik vandaan? Dis asof hy 'n profeteskool bygewoon het, asof hy 'n spil inligting gekry het binne 'n kort tydjie. Hy was dan 'n rukkie terug nog nie die timmerman. En waar kom die krag vandaan om hierdie wonderlike dinge te doen? Was dit enige iemand anders? Het hulle waarskynlik gesê, hier is die Messias. Maar nou is dit Jesus. En almal ken vir Jesus, oudste kind van Maria. Op hierdie stadium is Josef of oorlede, want die Bybel praat nie meer van hom nie, of hy tog op die einde die pad gevat. Almal ken vir Jesus. En hulle is daar baie gerugte oor hom. Dink hulle ken hom die beste. En daarom moet hy voor hulle sy plek het. Die spreekwoord sê onbekend maak onbemind, is dit nie. As jy iets nie ken nie, kan jy dit nie lief hê nie. As jy iets nie ken nie, kan jy nie daarvan praat nie, kan jy nie daarvan hou nie. Maar die spreekwoord sê eintlik ook oorbekend maak onbemind. Wanneer jy dink jy ken iemand so goed dat jy hom beter ken of haar beter ken as wat hulle self ken. Wanneer jy iemand in 'n houertjie plaas en sê, dis wie jy is. Wanneer jy etiket op iemand se nek hang en sê, dis hoe ek jou bevind het, jy kan nie meer wees of minder wees as dit nie. Oorbekend, maar ook onbemind. En dikwels is dit die mense die naaste aan ons, wat ons die beste so goed ken, wat alles van ons weet, wie se tonge die skerpste is dit nie? So dog hierdie mense van Nasaret, hulle ken hom so goed. En hy kan nie groter wees as dit wat hulle van hom weet nie. En hy kan nie meer wees as die skrynwerker nie. Hy kan nie meer wees as die mens wat ek dink hy is nie. Skoenmaker, hou jou by jou lees. Skrynwerker, gaan terug na jou blankies toe. Wat meer is, hulle ken sy familie. Maria, enkelouer, eenvoudige mense, die boeties, Jakobus en Joses en Judas en Simon, ook die sissies, doodgewone mense, niks meer as al die ander om hulle nie. As hy dan elders wonderwerke doen, hier gaan hulle hom terugbring aarde toe. Op 'n stadium, dis waar ons begin het Nathanael onder die vyeboom ons gevra, kan daar iets goeds uit Nasaret kom?
En dis asof Nasaret self op hierdie stadium die vraag beantwoord. Nee. Nee. En dit is so ironies. Want self het ander mense gedink hulle is van lae klas. Hulle het nie dieselfde waarde as ander mense nie. Self het mense uit buite Nasaret neergesien op die mense van Nasaret. En nou kom die mense van Nasaret en hulle verwerp hom. Kan daar iets goeds uit Nasaret uitkom? Nee, sê Nasaret. Is die laaste plek waar mense dit verwag het, is dit nie. Dat die eerste mense wat hom sou verwerp, voor die Jode, sy eie mense sou wees. Onverwags. O nee. Ons doen dit ook. As iemand onder ons iets bereik, uitstyg, presteer, prestasie behaal, is ons dikwels die eerste mense wat afbreek. Dis asof ons baie keer dink daar is so 'n bonneltjie eer hier buite. En hoe meer eer iemand vir homself of vir haarself wat, hoe minder is daar vir my oor. En as iemand uitstyg en ek moet iemand erkenning gee, is daar minder eer en gaan ek slegter lyk en ons hou nie daarvan om sleg te lyk nie. Ek het dit ook al in kerke gesien. Iemand raak begeesterd, begin voorloop, begin dien, begin hande uitsteek. En dan kom die venynige kritiek en die hartelose veroordeling. Selfs die ouens daar buite praat van kerkmense is die spil in die voorgestoeltes. Wel as jy nou vanmôre in die voorgestoeltes sit, of in die agtergestoeltes, of agter die kansel, gebreke het ons. Maar dit is so lekker om buite te staan en vinger rond te swaai, is dit nie? So lekker om af te breek. Want anders se ywer laat my niks doen, sleg lyk. En anders se gedrewenheid laat my huiwerigheid ontoereikend lyk. En anders se diensbereidheid ontmasker my selfsug en my synigheid. Nou skryf Markus, hierdie oomblik het die Here gevang. Dit het hom geruk en geraak. Die Bybel skryf dit so mooi. Hy was verdwaas oor hulle ongeloof. Hulle glo nie net nie. Hulle raak sommer ook aggressief. En dan lees ons 'n vreemde ding. Hy kon daardie dag nie eers wonders doen nie. Daar waar hy dit eintlik moet doen, sodat mense kan sien. En ewe skielik kry 'n mens die gevaarlike idee dat die Here dalk ook afdaag kon hê. Of daar 'n rede was dat hy nie wonders kon doen nie, want die omstandighede was nie gunstig nie. Want baie keer is dit mos wat mense glo. Jy moet eers glo voordat dinge kan gebeur. Dis jou geloof wat God wonders in jou lewe laat waarmaak. So maklik om te dink dat die krag van God en die krag van die Here afhang van my geloof en my omstandighede. Want dis wat geloofsgeneesers ook baie keer sê, wanneer iemand nie gesond word nie. Dis nie die Here wat jou nie kon help nie, dis jy wat nie kon glo nie. Maar dis nie waar nie. En as die Here die dag hierdie klomp afkeergesigte in die oë kyk, sê hy vir hulle, dit gaan nie oor julle nie. Gaan nie of julle my goed vind, of goedkeur, of ek 'n profeet is of nie. Dit maak my nie 'n profeet nie. 'n Profeet word dikwels nie in sy eie plek geëer nie. Op ander plekke wel. En dinge gebeur daar. Maar nie by sy familie, sy geliefdes, of sy gesin nie. En hy het 'n punt beet gehad.
Israel het nog altyd profete geboelie. Want profete was mense met God se woord, en Israel het nog nooit gehou van wat God vir hulle wou sê nie. Hoeveel profete, na wie Bybelboeke vernoem is, was op die einde doodgemaak deur hulle eie mense. Maar die dag word die Here nie gekeer deur die ongeloof van sy eie mense nie. Hy het eintlik huis toe gegaan om hulle saam te nooi. Hy het eintlik huis toe gegaan om vir hulle ook te sê, die koninkryk is hier. Kom help my saam vertel. En as dit nie gebeur nie, dan vat hy maar die nuwe familie. En ons lees, hy stuur hulle 2-2 uit, sonder goed, sonder 'n reistas, sonder 'n sak, sonder ekstra goedjies, sonder ekstra klere, sonder kos, sonder water, stuur hy hulle uit. Want geloof, my vriend, is nie net om te weet dat God groot is, dat hy wonderlike dinge gedoen het met ander mense, en hopelik met my ook gaan doen nie. Ware geloof raak jou hier binne. Ware geloof is nie 'n geskiedenisles uit die Bybel nie. Dis 'n opdrag. Gaan maak met my ook so, Here. En as Jesus se mense dan nie wil saamkom nie, en hulle hom verjaag, dan stuur hy uiteindelik sy nuwe familie uit, om juis die wonderwerke te gaan doen, wat sy eie mense hom nie sien doen het nie. Om bose geeste te gaan uitdryf. Om mense te gaan gesond maak. Jy sien, dis wat God wil doen. God wil met mense saamwerk in hierdie koninkryk. God wil my gebruik, my lippe word syne, my hande word syne, my voete word syne, my hart is syne. Nasaret het geweier, want hulle het gedink, hulle ken vir Jesus. En as Nathanael vra, kan daar iets goeds onder julle uitkom, kyk hulle vir een oomblik na hulle self, laag klas, en dan sê hulle nee. Met mense soos ons, Jesus ingesluit, gaan jy niks uitrus nie, en daarmee het hulle self uitmuntend gediskwalifiseer. Maar dan stuur Jesus die 12 uit. Met nie veel nie. Asof hy vir hulle wil sê, julle is die gereedskap daar buite. Julle is God se wapentuig. En ewe skielik begin die dinge gebeur. Bose geeste vlug verward. Siek mense word gesond. Die koninkryk het gekom. Deur hulle sê Jesus vir almal buite, wat Nasaret nie wou hoor nie. Julle is my stem. Julle is die leeuhouers waarin God se genade ingegiet word. Julle is die Here se vingerafdruk in hierdie wêreld. En ek en jy staan vanoggend hier voor 2019. En toe hierdie woord kom en die skrif kom en die preek word voorberei, was ek ook skuldig aan 'n hele paar goed. Kan ek jou vanoggend vra om bietjie terug te gaan na jou eie lewe toe? En al is dit net een persoon na aan jou wat jy verslag met nuwe oë bekyk. Gaan doen dit. Gaan doen dit. Miskien sal ons agterkom. Ek en jy het hande gekry om te help en ander te seën. En miskien sal ons agterkom dat nood en ellende nie ver is nie, maar naby.
En miskien sal ons agterkom dat boos onrein geeste ook nie ver is nie. Hulle leef baie keer in ons harte. En hulle dans op ons tonge. Amen. Here, ons vra U om ons hier uit te stuur. En wanneer ons uitgestuur word, dink 'n mens dadelik jy gaan net vorentoe. Partykeer moet ek 'n bietjie teruggaan, Here, om anders te kyk en om anders te leef. Gebruik my, Here. Gebruik my tot U eer en tot U diens. En laat ek nooit vergeet wie U werklik is nie. Soveel meer dikwels, Here, as wat ons dink. Dankie dat U goed is. Dankie vir 'n nuwe jaar. Laat U wil geskied. Amen.